Hoe oud was opa Erik? 17. Toen mijn pa werd drakenschapskapper weer. Drakenskop. Ja. Ze liep aan Nooi, hij met mijn pa. Maar wat nostig. En opa Erik het laat eers Ja, sien 30, toe. toen ik 30 begon ik mijn eerste trots uit. Ja, dit moet al die fabriek geweest. Maar as baie manne wat verlang in die fabriek werk en dan na tyd eers 'n site. Ja, nou verander, alles verander. So die ouens kry nog sommer vroeër 'n site. Ja, Ja, die 18 en jaar. wat is skipwerk gebrand het? Oh, daar heb ik 2003 maar. Zo, Maar ik vlees met dit was gewoon een gaan. Piet Vlei. Riet Vlei. Ja, maar ons sien uit na opa Erik se volle storie waar opa Erik begin het, geboorte en die idee is dat die stories van die afgetrede vissermanne nie verlore gaan nie.